wonderlike week vir jou. Mag die Here vir jou baie baie ryklik seën. Mag die keur van sy seëninge en van sy guns in jou lewe 'n groot werklikheid wees in hierdie week wat voorlê. Wees versigtig, bestuur mooi, kom veilig tuis, kom veilig by jou bestemming en neem ook ander mense uit die aard van die saak in ag, omdat dit ook deel van ons getuienis is, die manier waarop ons onsself daar buite op die pad en op ander plekke gedra en orienteer. Eerskomende Sondag, natuurlik weer ons erediens in die oggend. Daar is steeds nie 'n aanddiens nie, is die laaste Sondag aand voordat die term die skole weer begin en dan het ons weer 'n aanddiens. Maar vir eerskomende Sondag net 'n oggenddiens, is ook 'n getuienisgeleentheid. Ons gaan hoor van die wonders wat die Here in mense se lewens doen. Daar's min dinge wat 'n ou so bemoedig in jou geloof as om te hoor wat die Here vir ander mense doen en dan besef jy my wil ook dieselfde vir jou doen en het daarom 'n hartlike uitnodiging. Die nuwe Stiltetyd dagboek oor lewenskeuses van Dr. Chris Harris sal hooplik hierdie week beskikbaar wees. R105. Dis 'n lieflike wonderlike bundel. Maak moeite, spaar die geldjie, kom kry dit, kom reis saam en kom groei saam rondom waardes en beginsels, moraliteit en die groot verantwoordelikheid wat ons het om so te besluit in die lewe dat die Here verheerlik word. Skouspel is natuurlik een van die hoogtepunte van die gemeente en die 21ste en 22ste Augustus, Vrydag aand en Saterdag aand, dan het ons skouspel en die kaartjies sal waarskynlik van eerskomende Sondag al beskikbaar wees. So ons nooi julle hartlik uit om ook daardie kaartjies te kry en dagboek een van daai twee datums en julle weet mos nou al dis 'n saak van hoogstaande gehalte uit die hoogste gestoeltes uit. Soos Oupa sou gesê het en daarom vertel ook julle vriende en maak daarvan 'n lekker uitreik geleentheid. Die fliek hier aan die einde van Julie, die 31ste Julie, Reload, het 'n 16 ouderdomsbeperking. Jammer, kinders sal nie toegelaat word nie. Ons sal vir u moet vra om die kinders terug te neem huis toe. Daar gaan heerlik te eet en te drinke aangebied word. Voor die tyd kom kuier lekker saam, maar neem asseblief kennis dat hierdie fliek vanweer die inhoud van afhanklikheid en die brutaliteit en die swaarkry en seer wat dit bring en ook die herstel wat God kan bring deur sy gees die tema is en daarom is daar 'n 16 ouderdomsbeperking vir hierdie fliek. Maar dis absoluut die moeite werd om te sien en dit kan so baie bydra om ons in ons eie geloofslewe ook te bemoedig. Brad, I'm pregnant. Get rid of it. You are the man of the house. You need to make a plan. Which part of Santa don't you understand? She'll be here any minute now. She life just passed me by. Standing in the shadows, I wonder. I should have forced your mother to get an abortion. The outside of the line. Why on earth would you bring alcohol to school, Francois? Grade 10 camp. Do him a world of good. Always on the outside. You want to go to jail, Francois? I just hope that he's okay. You're gonna go to college and you're gonna finish matric. We can't beat ourselves up for what he does. It's 53 nights in heaven. This crazy guy's trying to kill us. We're only human, we make mistakes. We can't always solve everything alone. The God we serve, he can do anything. You're going to church with us. Sometimes I just don't see. We're here to help. Tony Kenneth McKenzie het die beroep aanvaar na die gemeente en sy ontvangs en bevestiging is die 16de Augustus, Sondag die 16de Augustus. Ons gaan heerlik kuier na die tyd, ons maak 'n lekker edingetjie gereed en daarom sal jy ook sommer daar net 'n merkie gemaak op jou kalender en seker wees dat jy daai mooi dag in die geskiedenis van die gemeente ook kan meemaak.